vandag gaan ek dit probeer. Ek dink dit is nogal oulik. Ek het 'n stukkie skrap papier hierso. Hier is skrapboekpapier, geskenkpapier. Woordeboekpapier waarop daar gestamp is. Tydskrif. Papier wat ek geverf het, 'n ou boek. Leesstoryboek. So. Hierdie gedeelte is nou al gedoen. Ons doen die volgende gedeelte. Sela. Hierdie winter by ons is nie baie goed nie. Maak ons maar almal bietjie siekerig. Ek het begin met die YouTube nou onlangs, want ek is verslaaf van art journaling en mixed media. Maar hier by ons in Suid-Afrika is dit nog nie so groot soos oorsee nie. En ek voel dit kan baie meer wees as wat dit is. By ons. Nou, ons produkte en goed is maar baie anders ter as daar. By hulle. En dinge werk maar by ons anders ter as by hulle. En ek het dit goed gedink om vir julle te wys hoe ek myne doen. Originaling is ook nog nie baie bekend hier in Suid-Afrika, so ver my kennis strek nie. Ek kon nog nie rarig veel te doen kry hier by ons met originaling nie. Ek is maar in 'n klein dorpie hier in Suid-Afrika. En as ek praat van originaling, dan kyk mense my aan asof ek vertraag is. So, ek sal graag wil hê ons moet 'n groter gemeenskap raak wat dit aanbetref hier in Suid-Afrika. En dan kan ons mekaar leer en wys met die produkte wat ons het. Elke ou maak sy eie plannetjies. Ek is seker daar is nog mense daar buite wat dit ook doen en nie al die duur produkte kan bekostig. En wat hulle eie goed doen en hulle eie dinge maak. Daar is 'n Facebook groep wat ek oopgemaak het, waar julle kan gaan join. Julle is welkom om te request. Ek sal julle add, julle vriende ook asseblief. As daar mense is wat julle weet, wat art journaling doen, of mixed media, waar ons allemaal bietjie saam kan speel, en share, en ideas uitruil, en net ons mooi, ons blaaie vir allemaal wees. Of projekte, wat jy ook al gemaakt het. Dit hoef nou nie noodwendig een art journaling blad te wees nie. Kan ons lekker saam speel en kuier. Want soos ek sê, hier in my gemeenskap is nie so iets nie. En mense dink, dit was fout met my, hulle het nog nooit gehoor van dit wat ek doen nie. En, so is niemand rarig met wie ek dit kan deel nie, want niemand verstaan dit nie, niemand stel rarig belang nie. Seker, daar is toch mense daar buiten wat wel ook belangstel. Of, ons kan hulle inspireer en die gogga ook buit, dat hulle ook kan belangstel. Originaling is my so lekker stokperkje om te hee. Ek het al baie goed gedoen.
Maar all journaling het gebeurt. Dit hou nie op nie, ek hou net aan en aan en aan. Ek geniet het vreeslik. En mens hoef nie daar duisende rande te spandeer om dit te doen nie. Jy hoef eintlik glad nie enig iets te spandeer as jy alreeds 'n bietjie verf en 'n stuk papier en 'n pen het nie. Die res kom vanself. Ek gebruik baie junk, soos hulle dit noem, in my projekte. Jy het nie nodig om daar duisende te spandeer nie. Wat ek hier gebruik is een gewone A6 harde band met my boekie. Ek het hom ongelukkig onderste boe begin, maar dis al raad, laat my nie, hy gaan daar in een mooi cover he. Elke tweede bladsy plak ek aan mekaar vas, sodat ek een steviger boekie het, steviger bladsy het, om op te werk. Maar jy kan stuk papier vat en jou eie boekie maak en daarop werk. Jy kan op, ek het al baie op box, pub box en Cremora box, enige iets wat die stuiverig is. Mens kan lekker speel, jy het nie nodig om een klomp geld uit te haal om enig iets te doen. Jy werk met dit wat jy het, speel met dit wat jy het, skep met dit wat jy het. Het is goed om een ontlading te hee. En all journaling is lekker, want dit hoef nie precies te wees nie, of dit moet nie eens rarig wees. Verkieslik nie, want mens wil hee, dit moet nie precies en perfect wees nie. Hier en hierdie ding kan jy maak net wat jy wil. En as jy dit nie vir iemand wil wees nie, hoef jy dit nie vir iemand te wees nie. Jy maak net die, as daar blad is waarvan jy nie baie hou nie, maak jy net die boek toe. En jy het iets geleer daaruit. Morgen probeer jy iets anders, of later. En dan gaan jy net aan. Maar dit is gewoonlik heel suksesvol. En jy hoef nie te sê hierdie blad is klaar nie. Jy kan weer aangaan, op hom gaan doodle, of wat jy ook al wil doen. Jy hoef nie te sê, maar ek is nou klaar met hierdie. Jy kan altyd later aangaan, of boor het vaak. So daar is nie reg en verkeerd in ongenering. Jy doen wat jy denk is goed. En dit is goed. Jy kan gerus op die Facebookblad, ek sal die link opset onder die video. Gaan join. En nooi julle vriende. As jy dalk inkleer of 'n plakboek het of enige so iets, post jou prentjies wat ons sien. Ek wil net vir julle wys, hierdie is die gom wat ek op hierdie stadium gebruik. Goedkoop prisprit en so goed soos prit. Nou my all journaling, laat ek dit eerder anders te bewoord, om jou te help in all journaling, moet jy, nie moet nie, kan jy jou bladsy braai. Hulle gebruik gesso om bladsy te braai. Ek gebruik gewone wit PVA verf, die goedkoopste wat jy in die hande kan kry. Ek gebruik wit PVA verf. Hierdie is simkaart kaartjie wat ek sommer gebruik. PVA verf,
Nou gaan ek net my bladsy prime sodat die verf beter kan vat op op my blad. Anders het trek jou verf direk dadelik in, wat natuurlik heeltemal 'n ander look gee, wat ook nie verkeerd is nie. So dit beteken nie jy moet gesso nie of BBI soos in my geval. Maar dit is 'n pluspunt om dit wel te doen. Ek gaan nou net hom gou droog maak en dan verf ons. Nou is ons droog. Dan kan ons verf. Ek gaan begin met ligblou. Hierdie verf het ek baie lank al teruggekoop. Wanna Paint, Light Blue Craft Paint. So dit is ligblou. Ek wil nou nie my raam heeltemal toemaak nie. Daarmee dit moet nog sigbaar wees. Creative Talents Craft Paint. Hierdie is mint. Jy kan natuurlijk een kwast gebruik, so jy hoef nie jou vinger te gebruik soos ek nie. Ek hou daarvan om met my vinger te verf. Hier is een van my gunsteling kleren, ek is nogal lief vir hierdie mint kleer van Creative Talents. Spuit. Craft paints is nogal dik partykeer. Spuit ek 'n bietjie water. Dan kan ek lekker omblend. Hierdie is groen verf wat ek by Crazy Store gekoop het. Akryliek. Hy werk vir my. Ek dink dit was iets soos R20 'n bysie. Dit is baie goedkoop. En vir dit wat ek doen, werk dit perfek. Baie mooi droog daarin. Ek hou daarvan so. Dit gaan 'n bietjie droog maak. Gaan nou 'n stukkie stensel. Die stensel wat ek gemaak het is 'n stukkie ekstra plaat wat ek skoon gemaak het. En hom vol gaatjies gedruk het met 'n punch. Wanna Paint Bottle Green. Gaan ek weer stensel. Jy kan met 'n sponsie stensel. Dit werk baie goed. Ek hou van die feit dat hy bietjie deurbloei. Dis 'n anderster look. Ek hou nogal van dit. So ek het nie 'n probleem met dit nie. Ek wil nie hê dit moet perfek wees nie.
Inteendeel, ek wil hê dit moet so lank. Daar is hy. Dit is ons stencil. Dan bietjie stamp. Wat is ons stamp? Ek gaan hem ook so soos neer. Ek gaan hem nie gebruik soos stencil nie. Hier is een stukkie sak waar een aardappel was of eie. Ek kan nie precies onthou of het eie of aardappels was. Nou ek het nie Styzon ink of archival ink pad nie. So ek gebruik een merkpen wat sy punt nie meer wil skryf nie. Gewoonlik is die binnenkant nog reg. Maak ek hom oop. Baie maak achter oop, hierin moes ek oop knip voor. Dan gebruik ek die binnenkant. En dan stamp ek. Gebruik dit ook op my homemade stamps en op ander stamps. Werk perfek. Dus gee hom nou net lekker tekstuur. All journaling en mixed media gaan oor law stencil en verf en stamps. Ek maak hom net extra toe, omdat hierdie ene nou nie mooi kan toedruk nie. Met die sakkie dat hy nie so vinnig uitdroog nie. Dan gaan ek stamp met een proppie. Het is een beetje verf krijg hier zo. Het is wit acryliek. Doe maar daar zo. Het is nogal dik hierdie. Het ook al maar op begin droog word. Ja, gaan net so klein beetje nat maak. Dit is my proppie. Je kan enig iets ronds gebruik. Jou gom, proppie. Enig iets wat jy sien is rond. Kan werk. Binnen in die verf. Ek wil net so'n bietjie meng. En dan maak ons cirkels. Sorg dat jy afgaan van jou blad af. Dan lyk dit meer natuurlik of dit so moet wees. Die baie cirkels maar sreg. Asa, gaan net laat hy gauw droog word. Asa, nou is hy droog. Ek wil julle wees, ek gebruik sommer een haardroër, wat ek by YouSave gekoop het. Ook baie goedkoop, wat ek sommer gebruik om my verf mee droog te maak, anders los ek dit een paar minuut in die son. Dit is net so goed, as jy nie een ouwe haardroër het nie. Ek wil gauw die rand toe, in kop sit. Al wat ek daar doen is, ek vat nou die sponsie met die ink in, en gaan net oor my rand, dat hy, dit maak een groot verskil.
wil net wys aan die agterkant van die blaaie is nou ook. So jy kan nou net hier aangaan en weer 'n volgende projek doen. Ek dink ek het al hard hier, wat ek uit een stuk woordeboek uitgesny het, wat ook gestamp is. Ek dink ek gaan homdokkie gebruik met All You Need Is Love. Ons sien, ons kyk, ek gaan net sy kant ook so'n bykie inkop sit. Ek hoop julle kan sien. Werk so. Nou gaat dit my seding uitknip. Quotes werk baie lekker vir all journaling. Ek is baie lief daarvoor om quotes te gebruik. Ja, ek denk dat hy nie te slag het. Weer eens, ek soek nie die goed perfect nie. Ek gaan net sy kant ook so'n bietjie inkop sit. Excuse julle, my handen lyk nou al sleg. As julle van hierdie video hou, like hom, comment iets, as jy voorstelle het, vrae het, comment gerus op die video, as daar iets spesifiek is wat jy wil weet of sien, comment ook gerus, share en subscribe in my kanaal, dan kan jy altyd op hoogte bly van die nuwe video's wat ek oplaai. Dit is weer my inkpad bare. Hulle sê ons, een boer maak een plan. Ja, ek gaan sommer die gom gebruik om te plak. Ek het pastelle, oliepastelle, gewone oliepastelle. Ek het nie een prijs op hierdie nie. Hierdie is nie baie oud nie, maar ek het pastelle wat baie oud is, wat ek ook gebruik. Ek sal van nou hierdie gebruik. Ek gaan net om my hart gaan. En dan gaan ek dit nou blend. Hierdie specifieke pastelle blend baie lekker. Met die vinger. Daar is baie ander manier om het te doen, ek sal julle ook nog wys, waterverfpotlood en charcoal en alles. Ek gaan nou hierdie net so blend met die vinger.
Nou kan jy jou bladsy dalk so 'n bietjie pastel, ek moet dit sal werk. Ja. Bietjie pastel op die vinger en net so om die kant. Wat ek wou sê is, jy kan nou jou bladsy seal, Mod Podge, matte medium, Dala, acrylic gel medium. Ek hou van dit, en dan, Mod Podge werk ook goed. Wat ek baie keer ook gebruik is, clear varnish. Ek denk dis wat ek gaan doen vandag. Ja, ek hoop julle het hiervan gehou. Hy is nou klaar. En dit was eintlik so maklik en so eenvoudig. En hier is niks spesiaals hier nie. Like, comment en subscribe asseblief. En share as julle van die video gehou het. En sê as daar iets is wat julle wil weet of vra. Wat julle wil vra. En of daar iets spesifieks is wat julle graag sal wil sien. Bye!